Goeiedag YouTubers en TikTokkers. Gisteraand toe daar 'n transaksie op die Cat se rekening deurgegaan by Capitec vir 'n Uber Eats vir R50 in Kaapstad. Duidelik is iemand toe besig om te probeer kanse vat. So ons is vandag bank toe en hulle het vir ons gevra, koop jy online? Ons sê ja, by Temu. Sê haal af jou bankbesonderhede. Sit eerder 'n rekening op wat jy glad nie gebruik nie en nie geld in het nie. En toe onthou ek maar Amerika, ek dink is die staat van Minnesota, het 'n class action lawsuit teen Temu oor hulle sekuriteit van die kliënte se bankdetails. So ek stel voor, as jy by Temu bestel, het dan haal jou bankbesonderhede onmiddellik af. Want duidelik is Temu se sekuriteit nie up to date nie en die hackers en die scammers gebruik dit. Haal jou goed by Temu af.